Een van Stilbaai se boba chefs het haar geheime met ons gedeel. Jy weet, winterskos gaan oor tydsaamheid om kos te maak met warmte en liefde. Somerkos is relatief eenvoudig. Vir my gaan dit meer oor eenvoud. Jy vat 'n vis wat jy seker is vandag gevang is. Jy gooi vir hom sout, 'n peper, 'n bietjie suurlemoensap, 'n bietjie olyfolie, druk hom onder 'n warm krul en bap is jou ankel. Die vis praat van homself. Maar winterskos moet met geduld gemaak word. En daar's nie geur in water nie. Ek glo nie daaraan om bredies byvoorbeeld met water te kook nie. So hier is die natuur se eie MSG. Dis 'n flavor enhancer wat vir niks skrik nie. Rasper hom in 'n saus of wat ook al en hy bring die geur van die ander bestanddele uit. Winterskos gaan nie net oor liefde en omgee nie, maar ook om te gesond te hou. So jy moet kyk dat jy die natuurlike produkte gebruik om jou immuunstelsel te versterk. My ouma Cookson, wat Engelssprekend was, het altyd gesê, "My kind, knoffel is die beste voorbehoedmiddel teen griep." 'n Ander ding wat ek ook lief is om te gebruik in my winterskosse is groen gemmer. Kyk, jy mors nie jou tyd met fyn gemmer nie. Fyn gemmer gebruik jy om gemmerbier mee te maak. Jy skil hierdie oudjie so bietjie en dan chop jy hom taamlik grof op. En dan maak hy so af en toe as jy op hom byt 'n smaak ontploffing in jou mond. Naaltjies is natuurlik ook onontbeerlik vir jou bredies. En as jy nou al hierdie vreeslike bredies gekook het, dan wil jy nou iets ligs daarby saam hê. Dan vat jy spinasie wat nou gereedelik beskikbaar is hierdie tyd van die jaar en jy chop hom grof op, spoel hom mooi in soutwater af, gooi hom in 'n vuurwarm pan dat hy net so 'n bietjie verlep en dan vat jy vermoederneet en jy rasper hom daaroor. En as jy nou 'n flikse muurtjie was in die somer, dan het jy nou 'n paar ingelegde produkte wat jy kan gebruik. Ek het nou September maand hierdie veldkool geoes in die veld en ek het dit ingelê so min of meer soos jy 'n gherkin sou inlê. En daar's mos nou wonderlike waterblommetjie seisoen wat voorlê en waterblommetjie vra nou vir so suurigheid en tradisioneel sit jy mos nou suurings daarby. Maar ek gooi nou hierdie veldkool by die waterblommetjie bredie en dit is so voedsaam en dit gee net daai oomf aan jou waterblommetjie bredie. En as jy jou bobotjies kook, ek is lief om ook kaneel saam met curry te gebruik. Ook nou wonderlik is jou grenadellas wat jy deesdae kry. Dis baie lekker om dit vir jou 'n drankie te maak met suurlemoen en suiker en skoot vodka daarmee saam is nie ongeoorloof nie. En natuurlik, dit is nou die griepseisoen wat voorlê. Hoendersop is so helend. Dit is goed vir die liggaam en vir die gees. Winterskos is 'n ding wat jy kook met liefde en omgee. Jy kan sing vir jou bredies, dit maak 'n groot verskil glo ek. En natuurlik ook dik boeke lees terwyl jy die bredies kook 'n dag lank. Ek het nou onlangs die Guernsey Literary Potato Peel Society boek gelees en daar word vir jou ook beskryf hoe kos vir mense in moeilike tye kan deurdra en mense saamsnoer. Nou wat is jou kos se gunsteling area? met 'n tamatie bredie. Ek dink jy kan iemand se baie goed omkook met 'n tamatie bredie, veral as jy so 'n bietjie ou ligte chili smaakie daarin sit sonder dat jy ook agterkom daar's chili in. En dan is o meu babino caro. Dis jy my liewe pa, laat my asseblief net hierdie man se hand vat en met hom oor die horison tegemoet stap. So ja, ek glo dit maak 'n verskil.